Ek het lanklaas vir julle 'n lekker pad video gemaak. En die mense wat my ken, seker nou maar veral die vrouens in my lewe, van tevore en dan nou natuurlik Daisy, wat nou 'n bietjie haar haartjies laat doen. Dit is die plek waarvan ek hou om te sit en dink en te besin oor baie goed. Dit is ook die plek waar ek vind, en ek spandeer ten minste 1 uur in die bad. Dit is my tyd vir mediteer, en dit doen ek in elk geval in die nag, maar dan bewuslik en willekeurig mediteer. Hallo julle, ek hoop julle bad ook soms 1 uur in die dag of 2 uur as jy voel dat jy dit nodig het en om een kant te kom en nie so baie mense om jou te hê nie. My nig Sophie Vermaak daar van Hartbeesfontein naby Klerksdorp is oorlede in verlede Saterdag. En sy het dan, sy so 3 of 4 jaar ouer as ek, is my pa se oudste broer, oom Philippus Jacobus Liebenberg, oom Flip Liebenberg, ouboet. Hy was die oudste en hulle is veral, my pa en al sy 7 broers en susters is nou oorlede. En vandag was daar in die gereformeerde kerk Klerksdorp, was dit Sophie se begrafnis. Ja, dit is interessant. Elkeen van ons het 'n oom waarvoor jy baie lief is. Nou, my pa se broers en susters, al 8 van hulle, was wonderlike mense, die Liebenbergs. Sophie natuurlik ook gebore Liebenberg en toe getrou. En oom Ouboet, die oudste van die 8, het by die myne in Stilfontein gewerk en baie jare het hulle daar gebly. Tannie Annetjie nou al 89 en seker van die laaste oorblywende van daai generasie. Oom Ouboet se vrou is 'n vlytige vrou wat van Zimbabwe gekom het toe hulle daar uitgegooi is, toe die nuwe bewind gekom het en die Rhodesia na Zimbabwe verander het. Mense wat moeilike tye beleef het. En tot vandag toe het sy en Sophie koekies gebak, klere gemaak en dies meer, om 'n bestaan te maak of ten minste hulle inkomste aan te vul. Ek het eintlik gedink om die diens sommer te stream hierso, daar van Dr. Jan Lion Kashai, en die diens waargeneem in Klerksdorp en pragtig gepraat rondom wanneer jy voel dat dinge jou oorval, soos in die geval van 'n begrafnis. En baie van ons hierdie tyd van die jaar raak baie nostalgies oor mense in ons lewe wat ons geken het en wat nou nie meer daar is nie. En soos wat ou ouer word, jong mense sal dit nou nie verstaan noodwendig nie, soos wat jou hare dunner word en soos wat jy minder omgee wat mense van jou dink, dan besef jy ook dat jou tydjie op aarde is besig om uit te loop. Jy weet, ons was 26 neefies en niggies aan die Liebenberg kant, en daar is, as ek reg het, nou omtrent al 5 oorlede van hulle. Ek probeer nou dink om Ouboet se seun, Flip, is aan kanker oorlede, nou sy sus Sophie, en dan oom Maurie Liebenberg, skoolhoof daar van Kleinbroek van Botawil, is reeds oorlede in 2015 dink ek, en sy seun Jaco is nog oorlede, nog voordat oom Maurie oorlede is. En dis nou my pa se broer wat net ouer as hy is, en dan Marieke Liebenberg, oom Tos, gereformeerde predikant, baie jare, iets soos 40 jaar in Witbank, vroeër van Virginia,
Marika is oorlede, sy het vir my klas gegee by die PIK ook, in die regsfakulteit. Sy was 'n primarius gewees van die Heide Koshuis. En ja, my vrou, my eerste vrou was ook daar, die ma van my kinders. En dan dink jy, sjoe, jou neefs en niggies val so om jou. En jy is maar amper 60. Nie net laat dit mens dink aan die feit dat die mens maar 'n fleeting being is nie, and therefore we have to concentrate fully on what we do today and how we spend our lives. You can imagine that it's pretty difficult for me sitting here thinking about so many people that think that I'm a form of a hero, helping them, assisting them to achieve their goals. And then also thousands of people sitting and think that I'm a very bad influence in their life because of maybe not understanding exactly what we want to achieve. Reflecting on life and reflecting on the times that we had during this Christmas time can sometimes be a very sad and somber occasion. And I would like to say to you that I do fully understand that. I understand people talking about Taramix and Zircon when it comes to our business. I can understand that a lot of people don't understand all the influences from outside that is trying to get us down and trying to say to us that what we are trying to do and the goals that we would like to set for ourselves is unachievable. Life is complicated and there's a lot of things in it that makes you think, and a lot of that we don't understand at the time when we go through it. When I talk on our group about parcels, about diamonds being bought and sold, when I talk about the mines and the relevance thereof in our future and in our future planning, there is a lot of questions because most of these questions are then tainted with a lot of propaganda that you would find from the press, television, or wherever you would find them discussing me and our organization. It is important for me during this Christmas time that all of you, friend and foe, must understand that this is a very tough time in the South African history. You can see it when you talk about politics and how people go from one party to another, basically trying to find meaning in their own lives, as you've seen with Carl Nias, my friend. You would also see it in the way that banks are scrambling to try and get a portion, a percentage of the marketplace. And then you would see it also with us in the diamond market that went through a terrible, torrid year, basically a year and a half with diamond prices just keeping on tumbling and tumbling until recently, until about 3-4 weeks ago when the turn eventually came at the bottom of that cycle. When I therefore talk about these things and straightforward, and I talk about the vision that I have for our company to put the mineral wealth in the hands of ordinary people, I'm extremely aware, not only aware, and I'm hurt by the fact that I cannot control everything in the economy or in our specific sphere of business. It is so that in the normal sense of what we are doing, people would very often see it, groups and any effort by groups, as a futile effort to try and change things in a country where we are under pressure for a very long time. It is also so that the ANC is failing dismally to create an environment in which people can flourish and they can count on the support
of the government on a national, provincial, and municipal level. That is so. It is then also true that when you sit in that environment, and I've been sitting in that environment since basically all my life, wanting to make a difference in people's lives, initially at financial companies, at insurance companies, in the legal environment, as well as the financial field. It is so that you, from time to time, can feel like I felt now with Sophie's burial in Klerksdorp, my cousin, that you've got no control, that you've lost control. Sophie is aangesê met hierdie kankerstryd van haar, om haar tande te trek, omdat die bestraling 'n negatiewe invloed op haar tande sou hê, en tande wat byvoorbeeld nie goed is nie, sou nie goed wees vir haar nie. Nou, sulke goed gebeur met mense, sulke goed gebeur en dit maak hulle uiters negatief. En tog, ten spyte daarvan, moet 'n mens besef, dinge gaan na jou kant toe kom, maar jy moet weet dat 'n dowwe lampet nie uitgeblus kan word nie. Ek sien baie keer wanneer ek met mense daarom praat, oor hierdie gly in markte en hierdie gly in die diamantmark, boonbehalwe die feit dat ek baie seker maak dat mense nie te veel geld wat hulle kan bekostig in waagkapitaalprojekte insit nie. Is daar natuurlik hierdie totale magteloosheid in Suid-Afrika rondom wat met ons almal gebeur. En ek dink baie keer wanneer ek so in die stryd is, wanneer ek so besig is om te beklei vir hierdie ding sedert 2004, dat dit natuurlik so is dat daar met tye is wat ek ook dink, maar maggies, hoekom het ek dit enigstens aangepak? En het jy baie vrae in die lewe, soos wat 'n mens nou maar het as 'n jong mens, aanvanklik op universiteit rondom vrae van die lewe en basiese goed, en ons deel met verskillende generasies op hierdie groep. Hier's mense wat nou net begin en met glinsterende oë uitgekyk het na 'n toekoms, maar hulle kry nie werk in Suid-Afrika nie, hulle het nou matriek geskryf en nou moet hulle 'n werkie ergens begin of 'n ambag. Hulle kom nie reg nie, want as gevolg van swart bemagtiging kry hulle nie geleenthede nie en hulle raak moedeloos. Baie van hulle sak uit en ek kan dit sien in ons jong mense wat te veel drink en in ongelukke doodgaan, hulle ouers teleurstel en hulle drome weggooi of in verkeerde verhoudings land as gevolg van, I got too drunk and then I got high. En met al die goed in gedagte, met al die verskeie mense en 'n breë spektrum van mense, probeer ek verantwoordelikheid neem vir dit wat in Suid-Afrika gebeur in die kleine. Die manier wat ek dit doen, die manier wat ek dit aanpak, is vir my baie logiese proses. Nie van mense wat bankgerig dink nie, wat vaste rente belegging dink, wat Sanlam se polis of Ou Mutual se flexie reeks of een of ander versekeringsprojek of aan die tyd dink, en dis goed so, dit het 'n plek in jou portefeulje en ek verstaan dit. Maar dan verstaan ek ook die desperaatheid van 'n persoon wat nie kos het nie, wat net R200 het en eintlik nie omgee wat van hom word nie, hy gee nie om nie, want hy het nie hoop nie. En dis juist vir daai mense wat ek probeer oortuig, daar is hoop as ons sou kon saam staan. En baie, die oomblik wat jy dit natuurlik sê, is dit springend in almal se koppe in, ja, maar saam staan beteken groepe beteken ponzi skemas beteken dat daar een ou wen en almal verloor, en daai hele manier van redeneer. En ek sukkel nou al vir baie jare om mense se koppe net te kry op 'n plek waar hy sal sê, nee, saam staan is nog altyd eendrag mag. Dit was nog altyd die lese selfs van die ou Suid-Afrika in die Unie. En om dit te kan doen, moet mens eenheidsdenke begin openbaar. Nie almal dieselfde dink nie, natuurlik gaan ons verskil. Wag net dat ek hierdie heup van my 'n bietjie uit hierdie pretselgreep uitkry. So, wanneer jy 'n klomp mense probeer kry om 'n sekere doelwit na te jaag, is die reëls van die spel geweldig belangrik. En soos ons weet,
Die reëls van die spel is baie keer net van so aard, dat mense van wie hulle eie persoonlike omstandighede nie die reëls kan verstaan, of miskien enigstens wil in ag neem. En dan vir hulle wil ek net sê, ons weet byvoorbeeld nou, in ons geval Talimik Zirkon, daar sit ons vas en ons beklei dat dit bars met liquidateurs. In die geval van die NPA het die saak gewen, en dis op appel. En dit kan vir 2 of 3 jaar op appel wees, soos wat dit met die reg gaan in Suid-Afrika. Hulle kry jou baie maklik voor die regbank, maar wanneer jy iets van hulle nodig het, dan is dit baie moeilik en dan kan dit jare duur. Dis maar net hoe die stelsel saamgestel is. En daarom wil ek vir julle, daarom het ek hy gesprek vanoggend, rondom hoe lyk dit met jou bank. Want indien 'n mens gaan terugkyk, en jy gaan heeltyd oor dit waaroor jy nie beheer het, praat, dan gaan jy moedeloos raak, dan gaan jy uiteindelik negatief raak, en wanneer ek dan nie happy is met jou taal, hier op ons groep nie, omdat dit nodig is om ons groep positief te hou, dan land jy natuurlik op een of ander vyandgroep, waar mense dinge maar net verdraai en sien soos wat dit hulle pas, want dan verduidelik dit ons maklik, hulle is die grimmigheid, en hoe hulle voel oor die lewe. En veral, as jou girlfriend nou nee gesê het, en sy wil nie vry vandag nie, of iemand het jou kar gestamp, of jou kind is pregnant, in standaard 7, dan is dit natuurlik so dat die pakkie man gaan baie pak slaag kry, en ek is nou al daaraan gewoond. Daar is byna nie 'n plek waar ek kan gesit, op 'n restaurant, of by die rugby, of op die pad, of by 'n pikniktafel. Al wat nou nog vir my alright is die bad. Daar is nog nie veel van die mense wat saam met my kom bad het nie. Ek dink hulle is bang vir Daisy. Nou, julle moet maar bang wees vir haar, want niemand bad saam my nie. Ek bad hier so sommer alleen. En as daar geskrop word, dan skrop ek Daisy se rug, en sy rug skrop myne, krap mekaar se rug, sê die ouens van Namakwaland. So Moses en Aaron die pad met sandale, in hierdie woestyn kan soms vir jou oorval, en ek verstaan dit. Aan die ouens wat hier is, want ek neem aan jy is hier, miskien om 'n bietjie te spy, maar oor die algemeen die mense, en die grootste hoeveelheid mense wat hier is, wil 'n beter toekoms hê, en verstaan die reëls van die spel. Ek wil 'n praktiese stukkie advies, wat ek al baie oor gepraat het, wil ek weer vir julle gee. Wanneer julle so in pakkies inkoop, en ek uitbetaal, hou so 10 of 20% van daai pakkie se kapitaal, en sit dit terug in jou bank, of gebruik dit om silwer te koop, of wat jy ook al wil in jou portefeulje doen. Onthou die geldjies wat jy hier gebruik, moet oorskot kapitaal wees. En in baie gevalle is dit nie die geval nie, en dis waar mense hulle vingers verbrand, en dis waar mense vreeslik kwaad word vir my. Maar wanneer jy daai 10 en 20% uit elke pakkie wat ons uitbetaal, wanneer jy dit wegsit, dan bou jy confidence in jou kop. Want jy weet, na 4 of 5 van hierdie transaksies, of miskien 10 van hierdie transaksies dan nou, dat jy is okay, en die kapitaal wat jy ingesit het, is nou een kant, en nou is jy besig om met winst te werk. Dis ook die advies wat ek gegee het van 9 Maart 2020 op verskeie video's, en dan het mense vir my gesê, maar oom Louis, ek sit alles in, because I'm for this project and I believe in what you do. Yes, it's wonderful, sir, but the principle still remains that your psychology and the frame of mind that you have is so much better if you've put your 10 or 20% away and you know for a fact that you're okay. Die ander ding wat ek wil sê rondom, en jy kan dit maar vir jouself so gaan uitwerk, as jy op elke pakkie R100 inkoop, is dit baie beter as wat jy op een pakkie R1000 inkoop, en dan daai pakkie om een of ander rede nie uitbetaal, soos wat het was 3, 4, 5, 6 maande, selfs tot met Junie verlede jaar,
terwyl die diamantprys so dramaties geval het. Dan gaan kyk gerus maar weer na Diamond Index Prices, dat jy kan sien in hoe 'n krisis die diamantbedryf werklik beland het, met hierdie perfect storm van al die oorloë wat plaasvind en dat mense luksehede werklik nie kan bekostig nie. Ek praat nie van industriële diamante nie, daar is 'n hoeveelheid, 'n kleiner persentasie aan die Weskus, wat industriële diamante is, wat redelik in aanvraag is, maar julle sal ook onthou, sintetiese diamante is begin vervaardig, en as 'n klomp, is die perfect storm wat basies hier gebeur het, totdat mense weer stelselmatig weer terugroep, en daar stabiliteit in die mark kom, en Indië weer begin invoer, en Dubai weer begin koop, en Amerika, wat met hoë rentekoerse sit, en ook met inflasie, dat sy mense, wat 75% van die gebruikers van diamante is Amerika, dat totdat hulle weer met vertroue kan begin koop. So dit is 'n proses. Maar terwyl ons dit sê, dieselfde beginsel as waar jy elke dag moet inkoop 'n bietjie, R100, R200 elke dag. Ons het 'n persoon wat elke dag vanaf 9 Maart 2020 elke dag 'n pakkie gekoop het. Maak nie saak of die prys hoog of laag is nie. En daai persoon het miljoene der miljoene wins gemaak. Selfs in die tye toe die NPA die 100 en wat ook al miljoen gevries het, selfs in die tye toe die media ons so stikkend geskryf het dat die omset geval het van 39 miljoen 'n dag tot met 2 en 1 miljoen. Selfs in daai tye het daai persoon geld gemaak, want hulle kon bekostig om te wag, en soos Harry Oppenheimer gesê het, you have to have waiting power. You have to have waiting power, and therefore it's important not to put money that you can't afford into Louis' high-risk business ventures. Nou hierdie goed is natuurlik moeilik, omdat dit oor en oor gesê word, maar wanneer 'n mens in die moeilikheid kom, is jy onrealisties en jou emosies is glad nie 'n rasionele proses nie, jy haat sommer net almal en alles om jou. Wat my terugbring by die begrafnis van Sophie, my niggie vandag. Uiteindelik wanneer ek terugdink aan Sophie, ten spyte daarvan haar pa het op die myn gewerk, en hy was maar die een broer, die een oom wat gesukkel het, die oudste broer. Hy was ook 'n shorty geweest, terwyl die Liebenbergs is almal 6 voet plus, 6 voet 3, 6 voet 6, 6 voet 7, 6 voet 8, 7 voet is, was hy 'n kortetjie. En hy moes op 'n seepkussie onder sy vrou, Tannie Annetjie, nou 89, sy trourok, moes hy so seepkussie insit, omdat sy 'n lang vrou is, Tannie Annetjie. En ek voel so jammer vandag, toe ek met haar praat, so 'n week gelede, eintlik 'n paar dae gelede, was sy so diep hartseer. En wat sê jy vir 'n mens, wat saam met haar dogter die stryd gestry het van kanker, en dat sy voel dat sy nou alles verloor het, en waarvoor moet sy dan nou lewe? Ek kan vir julle verseker, dat hierdie man wat voor julle sit, baie goed, en miskien beter verstaan. Ja, ek weet, ek is 'n heethoof, en ek weet, ek kom dikwels in die moeilikheid, omdat ek iets sê, voordat ek mooi daaroor gedink en gereflekteer het, en ek het moontlik vir julle al baie seer gemaak in die verlede, omdat ek so graag wil hê dat ons verstaan in die een rigting werk, en nie die goed verkeerd hanteer, sodat ons die kanse wat ons het verspeel nie. Wanneer ons hierdie tyd ingaan, en wanneer ons reflekteer, is my begeerte dat jy, wat saam met my hierdie ding aanpak, is 'n mede-vennoot, is 'n JV partner, is geen investor nie, ek het nie investors nie, ek wil ook nie investors hê nie, anders het ek lankal groot manne ingekry om die myne te finansier, in plaas van om self hierdie goed aan te pak. Die belangrike is, dat ek nie weghardloop nie, die belangrike is, ek is hierso, ek sit nou in Kaapstad in 'n bad en praat met jou. Ek is reg oor die land, heeltyd, waar mense my kan sien. Ek sien daarna uit om in die nuwe jaar op die bustoer weer saam met jou te klim en te gaan wys die duisende diamante wat ons uithaal, wat reël is. Ek sien ook uit daarna dat die Here in hierdie nuwe jaar herstel en verhouding sal bring in my eie ook. Ek praat van my familie,
Ek is Daisy so dankbaar daar waar jy nou sit en jou haartjies doen. My liefling Daisy, ek het min mense in my lewe ontmoet van wie ek niks verkeerd kan sê nie. Die enigste ding is, wat ek kan sê is dat jy vitaliteit geleer het en dat jy geleer het om met die storms van die lewe te werk, omdat jy uit 'n kinderhuis uitkom en omdat jy ook weet hoe dit is om verwerp te word en getrap te word. Ek het die wêreldse respek vir jou. En wanneer iemand lelik van jou praat, dan moet hulle weet. Dis nie net dat hulle met my te doen het nie, hulle het met die God van die hemel te doen, wat vir Daisy ken en wat weet hoe ongelooflik besonderse mens sy is. Ek wil van hierdie geleentheid gebruik maak om al 150, 160 werknemers van ons verskillende maatskappye wil ek 'n baie geseënde Kersfees toewens terwyl dit op pad is Maandag. Dit is so dat ons 'n moeilike jaar agter die rug is. Dit is ook so dat daar nie hierdie wonderlike bonusse betaal word in Desember nie. Dit is dood eenvoudig nie moontlik gegee dit waardeur ons gaan nie, maar almal is betaal en elkeen wat gewerk het sy loon gekry en selfs mense meer as wat hulle verdien het. Maar vir julle wil ek baie dankie sê, dankie Ronel, dankie die direkteure Hannes, Christel, Nikki, die ander Wiekus, mense wat so hard werk, Helena, ten spyte van haar gesondheidsissues en hulle gaan nou daarom 'n bietjie 'n breek kan kry, maar Helena is eintlik nooit nie. So kan ek van elkeen praat wat in die kantoor is, die sekuriteitsmense, die mense wat daar onder in die myn is. Stefan, jy weet daarom nou 'n breek, het baie geluk vandag met jou verjaarsdag, Stefan Rothner, wat daar is op die Buffelsbank in Langhoogte, die kers laat brand, hy wat altyd saam met Jochen aan gewerk het, en natuurlik Bucks en Enrico. Dis twee manne wat aan my sy staan op 'n besonderse manier, Johannes, wat saam met hulle werk, en Johan Botus. Ek kan eintlik elkeen uitsonder, en elkeen van daai mense wat sterk staan, die media, elkeen van julle PW, en Letitia, Sonja en Dirk daar by die media, mense wat hard werk, wat werklik hulle alles gee. Sonja skryf baie keer, ek weet nie, iets soos 90 artikels 'n maand baie keer. En dan almal wat saamwerk, Floris met die dig- en skryfgroepe, Magda, wat 'n besonderse rol vervul om haar dood te werk, om dinge reg te hou by die dig- en skryfgroepe, al die jare van 2000, wel, nie heeltemal van dat ek begin het in 2016 nie, maar ten minste hier van 2017 af, is Magda daar, Henry en al die beoordelaars, die nuwe beoordelaars, die wonderlike filmmaker Oom Koos en al die skrywers, ons het ongelooflike mense. Elkeen van julle, Churchill Modee, wat betrokke is, hy het sy eie, soos julle weet, hy saam met Anton Goosen sing hy Boys van die Suburb. Elkeen, ek het so baie mense, Tish, die mense wat regtig betrokke is in hierdie maatskappy op soveel vlakke. Ek moet eintlik nie begin het om name te noem nie, want dis wanneer jy in die moeilikheid word. Christian van Staden en Daniel, Nadia, wat sorg dat die boeke reg is, en Daniel, jy wat 'n ongelooflike rol vervul om daar te wees, Andrei, en Driekie, wat besig is met sulke pragtige maatskaplike werk, en al die skotterkampe en al die boemelaars in ons omgewing en die skoonmaak van die strate en die tuine wat julle vestig. Daar's so 'n wekroep in my hart dat ons almal in Suid-Afrika net sal verstaan waarmee ons besig is. Ek wil vir julle almal, al die personeel, almal 'n ongelooflik geseënde Kersfees toewens. Ek wil bid dat die Gees van Christus wat in julle lewe deur sy wonderbaarlike Heilige Gees vir julle sal opwek en julle hoofde sal laat rig op die doel, maar die doel is uiteindelik ons bestemming, Christus Jesus, om saam met hom en die Vader te wees, daarvan waar hy sal kom, maar aan die regterhand van die Vader sit, en sy Heilige Gees reeds lankal op ons uitgestort is, gaan kom en ons opwek,
nie net in 'n nuwe lewe nie, want daarin leef ons en beweeg ons reeds deur Christus verborge, maar om ons daar te plaas waar ons voete kan kom in oorwinning saam met hom. Met ander woorde, wanneer die neerlaag kom, wanneer die teespraak kom, wanneer die moeilike tye kom, dat jy sal weet, die gees van die lewende God leef in en deur jou. Hy praat, hy beweeg. Hy beweeg jou om te doen, om jou hand aan die ploeg te slaan en 'n verandering te bring in jou wêreld. En wanneer jy nie daarin slaag nie, wanneer dit moeilik gaan, wanneer jy teespraak kry, wanneer die wêreld voel of hy op jou intuimel, wanneer jy dood en siekte beleef in jou familie en in jou lewe, weet dit. Die sterwe is vir ons wins. Dit het Paulus, ons ouer broer, vir ons gesê. Dit het Jesus en Matteus in die bergpredikasie vir ons gesê. Salig is die wat soos die kindertjies is en na God toe kom en bely dat ons sondige wesens is, maar dat ons afhanklik van hom kan wees wat vir ons die kruisdood gesterf het. Wat gelei het onder Pontius Pilatus. En hy wat uiteindelik opgestaan het, deur vertrekke begin beweeg het, waar Thomas sy hand kon en sy vinger in sy hand steek en kan sê, Rabbi, meester, nou ken ek u. Gee dat ons in hierdie jaar nie graag wil tekens die hele tyd sien nie, maar dat ons met geloof hierdie dinge aanpak, dat ons by die reëls hou van die spel, sodat ons nie seer kry nie, sodat ons nie onnodig in konflik en argumente met mekaar betrokke raak nie, maar dat ons altyd sal weet, ons moet 'n verskil in hierdie wêreld maak, en dit is my begeerte, vir jou en vir my, dat ons oudste broer, dat die tweede Adam, wat gekom het om vir my en jou uit die graf van die dood te kom oprig, en vir ons rede gegee om te lewe. Maak nie saak of jy mismoedig voel nie, maak nie saak of jy wil voel of jy wil selfmoord pleeg oor die omstandighede nie. Hy rig jou op, uit my opgerig, van boemelaar, van die straat af, en daar's geen waarborg dat ek nie weer in sulke omstandighede land nie, maar een ding weet ek weet, my lewe is in die hand van Christus, in Jesus, in die Vader, in Yeshua se hand. Hy hou ons vas. Baie dankie dat ek vinnig uit hierdie bad met julle kon praat, wat dit wat ek op my hart het. Moenie moed opgee nie. Sien Kanaan, moenie die reëse sien nie. Die reëse is mense, is vlees en bloed. Moenie hom vrees wat bloed en vlees kan skade doen nie, maar vrees hom wat jou siel in die dodery kan werp. Vir hom moet jy bang wees. Vir Christus kan jy vertrou. En is in daai vertroue dat ons in hierdie feestyd ingaan en weet dat niks en niemand sal ons van die liefde van wat daar in Jesus Christus is geskei nie. Geen dood of lewe of owerhede of magte nie. Niks sal ons skei van die liefde nie. Hy verwyder ons oortredinge so ver soos die weste van die ooste. Dit is die aard van die God wat ek en jy dien, ons kan hom vertrou. En dit is ons strewe. Dit is wat ons wil doen. Ons wil skuil by hom, en terwyl ons skuil by hom, wil ons waag, en ons wil ons tentpenne wydspan, sodat God ons land genees. Liefde, vrede, wees goed vir mekaar, wees lief vir mekaar, trek vir mamma nader, klap haar op die bout, en sê vir haar, ek like jou stikkend, dat hy